Welkom in 2015 en ons reeks van jou huwelik en finansies. Nou dis nou hierdie tyd van die jaar waar jy reeds 'n nuwejaarsvoorneme gemaak het, maar ook waar jy baie keer besef jy het eintlik 'n bietjie te veel uitgegee oor Desember. As dit nou die geval is, moenie dat dit jou hele 2015 bederf nie. Moenie dat dit dit inslurp, dit wat mooi is en wat vir jou wag in 2015 nie. Maak dit nou hier vandag nie 'n nuwejaarsvoorneme nie, maar 'n besluit waarby jy besluit jy gaan hou. En sny jou rieme dun vir die volgende 2 maande. As dit beteken jy gaan glad nie 'n takeaway doen nie en jy gaan verseker ook nie uit eet en fliek nie, dan is dit wat jy doen. Onthou nou, as jy kinders op skool het, gaan daar nou 'n bietjie onkoste bykom hierdie maand. Ons weet mos, as die skool begin is dit atletiek en dis maak het R20 hiervoor nodig, maak het R150 hiervoor nodig. En voor jy weet is Januarie se salaris ingeslurp voordat jy hom einde Januarie nog gekry het. So beplan daarvolgens, besluit dan nou. Januarie en Februarie is stywe maande, rieme dun sny en dan maak jy ook jou planne vir die res van die jaar. Beplan dan. Soveel gaan ek elke maand wegsit, want aan die einde van die jaar is dit graag wat ek wil bereik. En die eerste geleentheid wat jy kry, elke sent wat jy moontlik addisioneel kan wegsit. Hoe vroeger in die jaar jy besluit om dit te doen, hoe beter vir jou wanneer jy aan die einde van die jaar sien hoe 'n lekker bedrag jy wel weggesit het. Kan jy nou dink, as hierdie jaar Desember aanbreek en jy sit alreeds met so 'n vet beursietjie wat jy besef, maar hierdie kan ek addisioneel spandeer sonder om skuldig te voel. Maar as jy dit wil doen, moet jy vandag hier nou besluit om dit te doen en dit deurvoer. En die enigste een wat daaroor kan besluit is julle twee saam. Die enigste een wat dit kan deurvoer is julle twee saam. Praat hieroor. Maak dit vir mekaar makliker en moedig mekaar aan om dit so te doen. Om dan juis einde van die jaar daai ekstra lekker vakansie te hou of natuurlik daai ekstra spesiale date nights te hê aan die einde van die jaar wanneer ons moeg gewerk is en wanneer ons bietjie meer tyd vir mekaar het.